Ek lees op 'n blog waar mense hulle harte uitskryf oor uitdagings en probleme wat hulle het. Waar hulle nie noodwendig raad soek nie, maar net wil hê hulle harte kan skoonkom. Dit wat hulle uitdagings is. Baie keer bevind die mense hulle self in 'n ruimte waar hulle eintlik onveilig voel. Waar hulle eintlik nie weet hoe om by veiligheid te kom nie. Waar hulle nie eintlik weet wat die pad volgende is en daardie tussenin stopplek waar hulle gedwing word om net rondom hulle te kyk. En dan ervaar hulle daardie onsekerheid en daardie onveiligheid. In Psalm 40 lees ons juis hoe daardie persoon getuig dat die Here daar is. Maar hierdie persoon, die psalmdigter sê, die Here kyk af. Die Here reik uit na die persoon wat homself bevind in daardie ongemaklike omstandighede. Daardie onsekere en onveilige omstandighede. Daardie modderspul waarin die persoon homself bevind, en wat doen die Here? Die Here is daar vir daardie persoon. Die Here lig die persoon daar uit en die Here plaas hom op standvastige, veilige rots wat nie kan beweeg nie. As ek so lees van al die uitdagings wat mense het en dat hulle net sommer hulle harte wil skoon kry, dan besef ek net elke een van ons het iewers hierdie uitdaging. Elke een van ons voel partykeer onveilig. En elkeen van ons smag dan dat die Here net na ons toe uitreik. Hierdie Psalm herinner ons. Die Psalm getuig daarvan dat dit is wat die Here reeds voorheen gedoen het. Dat dit is wat die Here doen. So in daardie oomblik waar jy onveilig voel, waar jy dalk voel dat hierdie modder besig is om jou in te sluk, sien daar ook raak hoe die Here afbuig na jou toe en hoe die Here jou oplig, jou optel daaruit en jou plaas op veilige, standvastige rots. Daar waar jy veilig voel, dit is by die Here. Mag jy dit vandag saam met jou dra, dat jy veilig voel by die Here. As daardie onveiligheid, daardie onstuimigheid, daardie onsekerheid vandag by jou deur klop, neem 'n oomblik en erken dat die Here jou veilig plaas op die regte plek.